Hartlike goeiemôre ook en elkeen wat nou elektronies by ons oggenddiens aansluit hier in Falconridge gemeente. Mag ons vandag ook God se teenwoordigheid by ons persoonlik ervaar en beleef en mag ons ook hoor wat hy deur sy woord en gees vir elkeen van ons wil sê. Kom ons word nou stil voor die Here, dan bid ons saam. Ons Vader wat in die hemel is, vanoggend is ons weer hier in u huis teenwoordig, waar u ook teenwoordig is. Om u naam groot te maak, te loof en te prys. Om u te aanbid as die almagtige Skepper God, wat alles wat ons kan sien, selfs ook wat ons nie kan sien, gemaak het. Maar ook vir alles 'n spesiale plekkie gegee het. Want alles het 'n doel en 'n rol en 'n funksie om te vervul. En alles gebeur volgens u meesterlike raadsplan. En dankie Here dat u ook met elkeen van ons 'n plan het. Dat u ook met elkeen van ons 'n doel het. Dat u met elkeen van ons 'n pad stap en dat ons kan weet, u laat ons nie alleen nie en u laat ons ook nie in die steek nie. Dankie dat ons kan weet dat u ons altyd regverdig sal behandel. En dankie vir die beloftes in u woord dat u genade ook altyd vir ons genoeg sal wees. En dankie dat ons kan weet, Here, maak nie saak of dit met ons goed gaan en of dit met ons sleg gaan nie. U is in alle omstandighede by ons. Om wanneer dit goed gaan saam met ons in ons vreugde te deel. En wanneer dit met ons sleg gaan, om ons ook daaruit te help. Om ons met raad en met daad by te staan. Dankie dat ons vandag ook weer uit die woord kan lees. En dankie vir alles wat ons vandag ook weer kan leer. En dis ons gebed dat U ons verstand sal verhelder, vir ons die vermoë sal gee om te kan konsentreer, om te kan hoor wat U vir ons wil sê en om dit ook ter harte te neem, sodat dit ons lewens kan verryk en ons U met groter toewyding en dankbaarheid gelowig met opregte oorgawe kan dien. Ons bid dit in Jesus se wonderlike naam. Amen. Geliefdes, die vorige keer toe ek die geleentheid gehad het om hier te wees en met u te gesels, het ons gesels oor die Heilige Gees, die pneumatologie of die leer oor die Heilige Gees, en ons het daardie Pinkstersondag ook na die erediens 'n Bybelstudie gehou, en uit die Bybelstudie uit het dit duidelik geword dat daar van die goed is wat ek gesê het, wat vir mense nog sekere onbeantwoorde vrae by hulle gelaat het, en dat hulle nog oor sekere goed gewonder het, waaroor hulle nog nie heeltemal duidelikheid gekry het nie. Toe het ek besluit om vandag so 'n bietjie aan te sluit by van die vrae wat die mense gehad het en waaroor hulle nog gewonder het, en om vandag te probeer om groter duidelikheid ook daaroor te kry. Maar om dit te kan doen, moet ons die sondeleer behandel, die studie van sonde, en die Griekse benaming daarvoor is hamartologie. Dis die studie van sonde, die sondeleer. Nou, vandag is dit belangrik om te weet waar dit alles begin het, volgens die Bybelse verhaal van Adam en Eva, hoe dat daar 'n versoeking op hulle pad gekom het, hulle vir die versoeking geval het, en aan God se wil ongehoorsaam geword het, en dat dit is waar al die dinge begin verkeerd loop het. En dit bring ons elke dag van ons lewe voor 'n keuse. Gaan ons luister na ons sondige natuur, of gaan ons luister na die Heilige Gees wat ons in die waarheid wil lei? So,
Dis waaroor vandag se gesels en gesprek en preek dan ook gaan. Ons gaan weer 'n hele klompie teksverse hê waarna ons moet gaan kyk. Sommige van hulle gaan ons lees, ander gaan ons net na verwys. En dit sal weer raadsaam wees dat jy na die tyd die video kyk en dat jy stop of pauseer by elke teksvers en daardie teksvers eers gaan lees in die Bybel in sy konteks, sodat jy mooi kan verstaan wat ek bedoel, waaroor ek praat en waarmee ek besig is. En as jy daarmee klaar is, dan gaan jy dan nou hierdie begrip baie duidelik verstaan. Nou, elke keer as ek iets oor die sonde sê, dan dink ek aan die seentjie wat by die huis gekom het en sy ma vra vir hom, hoe was dit toe by die kerk gewees? Toe sê hy, nee, ag, sy meld, en sy ma sê toe vir hom, maar wat bedoel jy, waaroor het die dominee gepreek? En hy sê toe, nee, hy het oor sonde gepraat, en sy ma sê toe vir hom, nou, wat het die dominee oor sonde gesê? Toe sê hy, nee, het lyk vir my, hy is daarteen. So, elke keer as ek iets van die sonde hoor, dan dink ek aan daai grapie. Maar die vraag wat 'n ou mee wil begin, wanneer ons oor hierdie onderwerp praat, is die vraag, is alle sonde dieselfde? Uit ons gesprek uit met die Pinkster Bybelstudie het dit duidelik na vore gekom dat dit nogal iets is waaroor mense wonder. Is alle sonde dieselfde? Is daar iets soos verskillende soorte sonde? Byvoorbeeld, is 'n wit leentjie net so erg soos 'n swart leuen? Met ander woorde, as jy nou 'n klein wit leentjie vertel om eintlik iemand se gevoelens te beskerm, is dit regtig so erg soos wanneer jy 'n blaatante leuen vertel, 'n regtige egte swart lelike leuen? Is dit ewe erg? Om dit net nog so trappie verder te vat, is moord byvoorbeeld 'n groter sonde as jok of steel. Nou, ons is geneig om na hierdie begrip sonde te kyk, soos wat ons ook kyk na wetsoortreding in die regstelsel, waar ons byvoorbeeld kan aangekla word deur 'n staatsaanklaer van een of ander oortreding van een of ander landswet. En dan verskyn ons voor 'n aardse regter of 'n landdros, en die persoon moet dan nou uitspraak lewer of ons skuldig of onskuldig is, nadat hy nou al die bewyse teenoor mekaar opgeweeg het. En wanneer hy nou al die bewyse teenoor mekaar opgeweeg het en hy tot 'n beslissing gekom het en hy bepaal dat hy skuldig is, dan moet hy bepaal wat straf gaan ek kry. En die straf wat ek gaan kry, hang af van die oortreding wat ek begaan het. Want in die landswette en in die landse regstelsel werk dit so dat hoe groter jou oortreding is, hoe groter is jou straf. So as jy nou byvoorbeeld 'n pen gesteel het by die werk en nou by die huis gebruik het en so meer, en jy word daarmee vooruitgevang dat jy nou 'n pen gesteel het, dan is dit nie heeltemal soos erg soos wanneer jy 5 miljoen rand by die werk gesteel het nie. Vir die pen sal hulle dalk met jou raas, maar vir 5 miljoen rand gaan jy tronk toe. So die straf en die oortreding hou verband met mekaar. Hoe groter die oortreding, hoe groter die straf. Nou dink baie mense dat dit met sonde dieselfde werk. Is dit so? Is moord 'n groter sonde as jok of steel? Al het jy nou net 'n pen by die werk gevat. Is daar iets soos groot sondes en klein sondetjies? Dis net 'n ander manier om dieselfde vraag te vra. Ekskuus. Word daar groter en swaarder gewig toegeken aan sekere sondes as aan ander sondes? Is sekere sondes erger as ander? Dis party groter en party kleiner. Is daar 'n verskil tussen sondes wat onwetend begaan is en sondes wat doelbewus gedoen word? So partykeer gebeur dit dat ek 'n oortreding begaan het en ek het nie regtig geweet dis 'n sonde nie. Tot ek Sondag in die kerk kom en die dominee preek daaroor en skielik kom ek agter maar ek het 'n sonde gedoen. Die oomblik toe ek dit gedoen het, het ek nie besef dis 'n sonde nie, maar dan vind ek later uit dit was al die tyd
'n sonde. Dis 'n onwetende sonde. Jy het nie gewete sonde nie. 'n doelbewuste sonde is wanneer ek doelbewus besluit, ek weet hierdie ding wat ek nou gaan doen is verkeerd, maar ek gaan dit in elk geval doen, want ek wil dit doen. Dis 'n doelbewuste sonde. So is daar 'n verskil tussen hierdie onwetende en die doelbewuste sonde. Is daar sondes wat per ongeluk gedoen word en sondes wat aspres gedoen word? Dis 'n bietjie 'n ander vraag as die vorige een. Die vorige een het te doen met iets wat ek nie weet nie. En hierdie een het te doen met ek weet dis 'n sonde, maar ek doen dit per ongeluk. Dis nie asof ek dit nou aspres en doelbewus en daadwerklik doen nie. Dit was 'n glipsie, as 'n mens dit nou so kan noem. So Numeri 15 praat daaroor, wanneer hy nou praat oor die verskillende skuldoffers wat die mense moet bring, dan praat hy oor 'n sonde wat nou per ongeluk begaan is, en dan een wat nou doelbewus aspres begaan word. Nou, om dit te verduidelik, kan ek dalk die verhaal vertel van die jong man wat sy pa se ou Mercedes gevat het om sy girlfriend te beïndruk, en hy laai haar in die kar, en hy ry nou saam met haar in hierdie Mercedes, en dis nou een van daai wat die badge daar voor het op die bonnet, nê. Hy het daai kenteken van Mercedes wat lyk soos 'n versier van 'n geweer. En hierdie is een van daai rowwe meisies wat jou pa jou teen waarsku, met van hulle af wegbly. Hulle is gevaarlik. Sy is so 'n rowwe meisie. En sy vra toe vir hom, maar waarvoor is daai ding daarvoor op die bonnet? En hy sê toe van, nee man, dis my versier. Sê nou maar ek wil iemand raak ry, dan korrel ek nou daardeur, dat ek nou presies kan seker maak, ek kan die ou nou raak ry. En ek maak seker ek tref. En sy is ook nou nie links nie, omdat sy nou 'n rowwe meisie is. Sy sê vir hom, maar daar's nou juist iemand op 'n fiets, wys ons hoe werk dit. En hierdie ou besluit nou maar, hy jaag nou af op hierdie fiets, en toe hy nou amper by die fiets is, toe kom hy nou agter, maar hy kan eintlik nou nie dit doen nie, dis te gevaarlik as hy dit nou sou doen. Hy wil nie aspres hierdie ou raak kry nie. En hy swaai toe uit op die laaste oomblik. En toe hulle so eentjie verder gery, toe sê die meisie vir hom, jong, dit lyk vir my asof die versier van jou pa se kar nie regtig baie goed en akkuraat is nie, want as ek nie my deur oopgemaak het nie, het jy hom heeltemal gemis. So hy het per ongeluk die ou op die fiets raak gery, maar die meisie het hom aspres raak gery toe sy die deur oopgemaak het. Dis die verskil tussen per ongeluk en aspres. Net soos wat daar wanopvattings bestaan oor die Heilige Gees, en ek gaan nou nie weer verduidelik wat 'n wanopvatting is nie, jy kan na verlede keer se video gaan kyk as jy vergeet het wat 'n wanopvatting is. Dit kom daarop neer is om iets verkeerd te verstaan, misverstand, valse voorstelling, is eintlik 'n leuen. So watter wanopvattings het mense oor sonde? Die eerste een is, my sonde is nie so groot en so erg soos ander mense se sondes. Ek hoor dit so dikwels by alkoholiste wat sê, maar ek drink nie so baie so daai ou. Ek drink nou maar elke aand net so 2 brandewyne of 3 brandewyne, maar daai, hy maak 'n hele bottel leeg. So my sonde is nie so erg soos daai ou se sonde nie. Syne is baie erger en groter as myne. Maar dis 'n wanopvatting om so te redeneer, want sonde is sonde. Daar is nie regtig groot en klein sonde nie. 'n Volgende wanopvatting is dat 'n mens kan self besluit wat vir jou sonde is en wat nie. Nou die hedendaagse mens van ons tyd leef met hierdie veronderstelling. Hulle besluit self of iets reg of verkeerd is, of dit sonde is of nie sonde is. Hulle lees nie die Bybel om vas te stel wat God se wil is nie. Hulle stel nie daarin belang nie. Hulle besluit wat vir hulle self aanvaarbaar is. En hulle probeer goeie mense wees en bedagsaam wees. As hulle iemand sien op straat, sal hulle die persoon vriendelik groet, en hulle sal probeer om niemand doelbewus te na te kom nie. Hulle sal probeer om goeie mense te wees. Maar hulle besluit self wat is goed en wat is sleg. En ek kan nie self daaroor besluit nie. God bepaal of iets sonde is of nie. Dis nie ek wat dit bepaal nie. Daar's ook mense wat sê, maar ek hoef nie oor sonde te worry nie, want na belydenis is daar mos vergifnis.
God sê mos, kom na my toe en ek sal jou vergewe. Bely jou sonde en ek sal jou vergewe. So, jy hoef nie te worry oor sonde nie, jy kan na die tyd kan jy vergifnis vra. So moenie voor die tyd daaroor worry nie, moet ook nie die hele tyd oor sonde worry nie, moet ook die hele tyd worry of iets sonde is of nie sonde is nie. Ons is eintlik vrygemaak van sonde. So ons is nou vry om alles te doen wat ons graag wil. Dis die redenasie, die wanopvatting. Maar Paulus skryf in Galasiërs 5 vers 13, ons is vry, maar ons kan nie ons vryheid misbruik as 'n verskoning of 'n dekmantel om sonde te doen. Ons moet juis ons vryheid gebruik om God te dien en te eer. Ons is nie vrygemaak sodat ons 'n vrypas tot sonde gekry het nie, of kan kry nie. Ons is vry sodat ons kan loskom van die slawerny van die sonde. Daar's ook mense wat redeneer, babas het nie sonde nie, en hulle kan nog nie sonde doen nie, maar Dawid skryf in Psalm 51, hy was met sonde oorlaai, toe hy nog in sy moeder skoot was, toe hy gebore is. So ons word met 'n sondige natuur en 'n sondige geneigtheid ontvang en gebore. En 'n sprekende bewys daarvoor is wanneer jy vir 'n klein seentjie of dogtertjie wat nou net so begin kruip, sê moenie jou vinger in die muurprop druk nie, wat doen hulle? Hulle druk hom daar. En jy hoef ook nie te leer om te vloek nie, hulle vloek sommer self. Maar jy moet hulle leer om asseblief en dankie te sê. En dis alles 'n bewys daarvan dat ons het 'n sondige natuur, daar's nie enige twyfel daaroor nie, en die Bybel is daaroor baie duidelik, die belydenisskrifte ook. Dan is daar ook mense wat redeneer dat mense kan wel sonde doen, maar diere kan nie sonde doen nie. Nou, eintlik is hulle reg. Ja, diere kan partykeer in ons oë stout wees. Ons het 'n jong katjie daar by die huis, sy naam is Krummels. En kyk, Krummels kan vir Snoekie, die ou damekat, net nie uitlos nie, hy wil met haar speel, elke keer as hy haar sien, maar sy wil nie meer speel nie, want sy is al oud, sy het nie meer die krag daarvoor. Nou, jy kan met Krummels raas tot jy blou is, jy kan hom nat spuit, jy kan doen net wat jy wil, maar as Krummels vir Snoekie sien, dan bespring hy. En hy wil net met haar speel, en met haar stoei. Is dit sonde? Nee, dis instink. Ons kan nie diere evalueer op grond van morele waardes nie. Morele waardes is goed wat mense het, maar diere funksioneer op instink. Dis daai kat se mees natuurlike instink om wanneer hy 'n ander kat sien, dadelik met die kat te wil speel, as hy nou nog 'n jong katjie is. Dis vir hom die normaalste optrede. En die kat kan nie verstaan hoekom ons met hom raas wanneer hy dit doen nie. Want dis nie vir hom 'n oortreding nie, dis sy instink. So ons kan nie mense en diere oor dieselfde kam skeer as dit by sonde kom nie. Want mense werk met morele waardes, diere werk met instink. Hoe minder sonde ek doen, hoe groter gaan my beloning of woning in die hemel wees. So daar's mense wat dink, hoe meer ek op die regte pad is, hoe meer ek die regte ding doen, hoe meer goeie dinge ek doen, hoe meer ek geld gee vir die kerk en vir die armes en hulle help, hoe groter is my huis wat ek eendag gaan kry as ek in die hemel kom. So my beloning gaan groter wees, my beloning is gekoppel aan my mate van oortreding of sondes. Hoe groter my sondes, hoe kleiner my woning in die hemel. Nou dis ook 'n wanopvatting wat presies dieselfde is as die wanopvatting wat sonde en oortredings van landswette met mekaar gelykstel. Alhoewel oortredings van landswette ook sondes, want die Here het gesê ons moet gehoorsaam wees aan die regering, word dit nie op dieselfde manier bestuur of op dieselfde manier hanteer nie. God is nie 'n aardse regter nie. Die beloning of die straf wat jy kry het niks te doen met die grootte of die mate van jou sondes wat jy gedoen het, die hoeveelheid daarvan of nie. Die gelykenis wat Jesus vertel het van die arbeiders wat in diens geneem is, een ou die oggend begin werk, een ou die middag begin werk, een ou die aand begin werk, en aan die einde van die dag het almal dieselfde salaris gekry. En toe sê die ou wat eerste begin werk in die oggend, maar dis nie regverdig nie, ek het heeldag gewerk, ek is eintlik veronderstel om ons nou meer geld te kry, want hy dink,
op die aardse manier, volgens die aardse hoeveelheid wat jy insit, die mate van die oortreding, die grootte van die oortreding, moet dan ook die grootte van die straf bepaal, of beloning bepaal vir die hoeveelheid goeie dinge wat jy gedoen het. Dis nie hoe dit by God werk nie. So as 'n mens so daaroor dink, dan het jy 'n wanopvatting oor hoe God daaroor dink. Dan is daar mense wat dink God gaan jou straf vir elke sonde wat jy in jou lewenstyd gedoen het. Vir elke liewe sonde, selfs die sondes wat jy met berou bely het, ook daarvoor gaan jy eendag gestraf word. So hoe meer sondes jy doen, hoe bietjie warmer gaan die hel wees in daai deeltjie waarin jy brand. Dis ook 'n wanopvatting. Dis nie waar nie. Die sondes wat God vergewe het, gaan jy nie oor gestraf word nie. Want hy het jou mos vergewe. Dis weg. Dis skoon gewas. Hy het daarvan vergeet. Hy dink nie eens meer daaraan nie. Ekskuus. En dan 'n ander ding wat ek ook al in die verlede genoem het, maar wat ek nog steeds baie keer aantref by baie mense, is die hele familievloek gedagte. Mens word gestraf vir voorouers se sonde. So as jy byvoorbeeld siek word, dan is dit altyd jou straf vir jou of jou voorouers se sonde. So hulle het eendag iets gedoen, jou oupa grootjie was 'n vrymesselaar, so dis hoekom dit nou met jou so sleg. Jy kry daardie strawwe van jou voorgeslagte. Maar as jy gaan kyk na Deuteronomium 24 vers 16, Esegiel 18 en Esegiel 33, Jeremia 31 vers 30 en ook Johannes 9 vers 2 tot 3, dan sê die Here baie uitdruklik, elke mens, jy word gestraf vir jou sonde. Jy word nie gestraf vir jou pa se sonde nie. Jou pa word gestraf vir sy sonde en jy word gestraf vir jou sonde. As jy net soos jou pa sonde doen, dan gaan jy ook gestraf word. Maar as jy nie sonde doen soos wat jou pa sonde gedoen het nie, gaan jy nie gestraf word omdat jou pa sonde gedoen het. Dit sê die Bybel baie uitdruklik. Nou daar in Johannes 9 byvoorbeeld is daar 'n kind wat blind gebore is. En dan kom die disippels met hierdie vraag na Jesus toe, juis omdat hulle hierdie wanopvatting gehad het van hierdie familievloek gedagte. Wie se skuld is dit dat hierdie kind blind gebore is? Is dit nou sy skuld of is dit sy ouers se skuld, wil hulle weet. En dan sê Jesus vir hulle, maar is nie sy skuld of sy ouers se skuld. Die rede waarom die kind blind gebore is sodat God vandag sy almag kan bekendstel en kan wys hoe magtig hy is, en dan genees hy die blinde man sodat die blinde man weer kan sien vir die eerste keer in sy hele lewe. Om te wys hoe dat God se geregtigheid groter is as wat mense partykeer dink, en dat sy almag groter is as wat mense partykeer bereid is om te glo. So die ding van jou voorgeslagte het sonde gedoen en dis hoekom jy nou so hel op aarde het en so gestraf word en so siek is of wat ook al, dis nie waar nie. Die gedeelte in die Bybel wat sê God besoek die sondes aan die 3de en aan die 4de geslag, jy moet daai stukkie bylees wat sê van die wat my haat. Dis tot die 3de en die 4de geslag van elkeen wat hom haat, maar hy betoon sy liefde tot aan die 1000ste geslag van die wat hom liefhet en sy gebooie gehoorsaam. So as die volgende geslag hom nie haat nie, maar hom liefhet, word hulle nie gestraf nie. Sy liefde word aan hulle betoon. So elke individu word gestraf vir sy eie sonde. Jy word nie vir ander mense se sonde gestraf nie. Gaan lees maar al hierdie teksgedeeltes, dan sal julle sien hierdie hele familievloek gedagte wat so partykeer verkondig word deur die dwaalleraars, dis eenvoudig nie waar. Dan is daar ander mense wat die wanvoorstelling het dat God liefdevol en genadig is en dat hy geen sonde ooit gaan straf. So hy is so liefdevol en so genadig, hy gaan maar net almal, die hele wêreld vergewe, almal gaan gered word, almal gaan hemel toe gaan, en dis die dwaalleer van universalisme. Dit beteken almal word gered, niemand word gestraf nie. God is nie 'n God wat straf nie, God is 'n God van liefde en van genade en van vergifnis. En dis hoe hulle redeneer. Maar hulle vergeet God is ook regverdig. En God moet ook regverdig optree. En hy behandel almal regverdig. So
dit is waar dat hy liefdevol en genadig is, maar dit is ook waar dat hy regverdig is. En 'n mens kan nie een van die ander losmaak nie. En dan hoor ons ook mense redeneer en sê, maar ek is so gebore, ek het hierdie bepaalde geneigtheid of hierdie oriëntasie tot dit wat die Bybel nou sê is sonde. Met ander woorde, God het my dis so gemaak, ek is so gebore, so gemaak en so gelaat staan. Dit hoor ons mos ook mense sê. Daarom is dit wat ek doen nie sonde nie. Dit kan nie sonde wees nie, want dis my natuur, dis my geneigtheid, dis my oriëntasie, ek is so gebore, ek kan nie help nie. Daarom is dit nie sonde nie. Dis ook 'n wanopvatting. Nou wat is sonde dan nou presies? As ons dan nou moet kyk, wat is nou nie die wanopvattings nie, wat is dan nou die waarheid? Wat sê die Bybel daaroor? Want dit is tog ons bron van waar ons die waarheid uit leer ken. Die eerste ding is, sonde wil ons graag beheer, maar ons moet daaroor heers. Nou, die woorde kom uit Genesis 4 vers 7, waar God vir Kain konfronteer nadat hy sy broer Abel vermoor het. Met ander woorde, sonde gedoen. Dan sê hy vir hom, die sonde wil jou graag beheer, maar jy moet oor die sonde heers. Jy moes vir die sonde nee gesê het. Jy moes nie jou broer vermoor het. In Johannes 8 vers 34 lees ons ook hoe dat die sonde wil oor jou heerskappy voer, maar jy moet dit nie toelaat. Dieselfde gedagte is in Galasiërs 5, wat ook in Romeine 6 tot 8 voorkom. Daar is 'n stryd tussen jou sondige natuur aan die een kant en die Heilige Gees aan die ander kant. En jy moet jou deur die Heilige Gees laat beheer en nie verslaaf wees aan jou sondige natuur. So jou sondige natuur wil jou lewe beheer, hy wil jou 'n slaaf maak, maar jy moet oor die sonde heers. Hoe jy dit reg kry is met die krag en die werking van die Heilige Gees. Die tweede ding wat ons oor die sonde uit die Bybel uit leer is dat die stryd teen die sonde, hierdie stryd teen my sondige natuur, dis 'n stryd om lewe en dood. Dis 'n lewensbelangrike en lewensgevaarlike stryd. Dis 'n oorlog. Dis nie sommer maar net iets wat ek ligtelik kan opneem nie. Ek is in 'n oorlog teen my sonde betrokke en dis lewensgevaarlik. As ek die stryd verloor ek die ewige lewe. Dit lees ons in Hebreërs 12 vers 4. Die mense wat dink dat God 'n God van liefde is en van genade en dat hy almal altyd net sal vergewe, hulle moet weer 'n slag gaan kyk hoe dat God rekenskap eis oor sonde in die Bybel en hoe dat dit pertinent deur hom gestraf word. Dink maar aan Adam en Eva in Genesis 3 vers 14 tot 24 waar hy vir Eva straf, waar hy vir Adam straf, waar hy die slang ook straf en waar hy vir Adam en Eva uit die tuin van Eden uit wegjaag en Gerubs sit engele dat hulle nie weer kan terugkom nie met 'n swaard om hulle te keer om weer terug te kom in die tuin van Eden. So hulle was vir altyd uit die tuin van Eden uitgeban. Dink aan Sodom en Gomorra. Daar's argeologiese bewyse dat Sodom en Gomorra, soos die Bybel dit beskryf, verwoes is met 'n vuur uit die hemel uit. Julle kan maar die navorsing ook gaan oplees as julle wil en kyk ook na Genesis 18 vers 20 en Genesis 19 vers 24. Dink ook aan die sondvloed wat daar van Genesis 6 af beskryf word waar Noag die ark gebou het en alles wat daarmee saamgaan. Petrus verwys daarna in 2 Petrus 2 vers 5 wanneer hy wil praat oor die straf van God oor die sonde, dan wys hy die mense na die sondvloed. Kyk net hoe het die mense in die sondvloed geleef. Hulle het gedink alles is veilig, alles is rustig en toe kom straf God hulle en hulle almal het verdrink. Ananias en Safira is nog 'n voorbeeld in Handelinge 5. Hulle het net 'n wit leentjie vertel. En ons het nou gevra of 'n wit leentjie so erg is soos 'n swart leuen. Hulle het net 'n wit leentjie vertel en gesê hulle het hulle huis vir soveel verkoop terwyl hulle hom eintlik vir soveel verkoop het. Hulle wou eintlik die apostels beïndruk het met hulle wit leentjie.
En wat het gebeur? Hulle het albei op die plek morsdood neergeslaan. Hulle is onmiddellik met die doodstraf getref. So God haat sonde. Hy eis rekenskap oor sonde en hy straf dit. Daar's talle bewyse in die Bybel daarvan. Wat moes die volk in die Ou Testament doen om van hulle sonde ontslae te raak? Hulle moes skuldoffers bring. Nou daar in Levitikus is daar verskeie teksverse wat verduidelik word, as jy nou so oortreding begaan het, dan is dit die skuldoffer wat jy moet bring, of daardie skuldoffer wat jy moet bring. Al die goed word daarin beskryf, en dan in Levitikus 16 word gepraat van die groot versoendag, die Yom Kippur, soos dit in Hebreëus bekend staan, wanneer hulle dan 'n bok moes vat en hulle simbolies al hulle sonde op die bok moes laai, die bok in die woestyn in moes jaag, sodat hy simbolies hulle sonde van hulle af kan wegneem, en daar in die woestyn moes die bok dan nou sterf en verdwyn, sodat hulle kan sien hoe hulle sonde verdwyn word, en dan moes die hoofpriester 'n offer gebring het vir sy eie sonde, 'n offer gebring het vir die volk se sonde, en in die allerheiligste deel van die tabernakel ingaan, en hierdie bloed dan oor die verbondsark besprinkel, om daardeur sondevergifnis te pleit vir die volk. So dit was die gebruik in die Ou Testament gewees. Dis hoe hulle vergifnis vir hulle sonde gekry het. In plaas daarvan dat God hulle gestraf het, moes 'n dier in hulle plek hulle straf dra, en moes die dier se bloed vloei, om deur sy bloed vir hulle dan skuldvergifnis te kon kry. En nou kom ons oor dit wat die Bybel beskryf sonde behels of sonde is. Daar's nie net een enkelvoudige definisie in die Bybel nie, daar's verskeie goed wat die Bybel sonde noem. En hierdie is 'n oorsig oor die meeste van die teksverse wat gebruik word in die Bybel om sonde mee te beskryf of te verduidelik. Die eerste een is om die woord van die Here te verag, om nie na die woord van die Here te luister nie, om sy gebooie te verbreek. Nou daarvoor kan julle gaan kyk dan Numeri 15 vers 31 en ook 1 Johannes 3 vers 4. Die volgende woorde wat die Bybel gebruik om sonde mee te beskryf is om nie te doen wat God wil hê jy moet doen nie. Dit is in Numeri 32 vers 23. Om te doen wat verkeerd is in die oë van die Here en om dus in die proses uit te tart. Nou dit kry jy in Deuteronomium 9 vers 18, 1 Konings 16 vers 13, 2 Konings 13 vers 2, en daarom word dit ook opstandigheid genoem teen God, en daai opstandigheid is eintlik niks anders as oorlog teen God nie. Jy kan gaan kyk na Deuteronomium 9 vers 27 en Josua 24 vers 19. In Josua 7 vers 15 word dit ook beskryf as 'n verbreeking van God se verbond. God het mos 'n verbond met die volk gesluit en gesê ek het julle uit Egipte land gered en daarom moet julle nou hierdie 10 gebooie gehoorsaam. Dis die verbond wat hy met hulle gesluit het. Hulle het verpligtinge gehad teenoor hom en hy verpligtinge teenoor hulle. Hy sal hulle God wees, hulle moet sy volk wees. En as hulle die gebooie oortree, dan verbreek hulle hierdie verbondsverhouding wat hulle met God het. Sonde is ook om ver van die Here af te leef, volgens Jesaja 32 vers 6. Ek gaan net nou weer na hierdie teksvers verwys. Om waarde te heg aan afgode, dis waaroor Esegiel ook praat en om sonde te beskryf, is om afgode waardig te ag en hulle te aanbid en te dien en te eer. Dis ook sonde. Wanneer jy aan versoekings toegee, sê Jakobus, dan is jy besig om sonde te doen. En wanneer jy weet wat die regte ding is om te doen en jy doen dit nie, sê in Hoofstuk 4 vers 17, dan is dit ook sonde. En dan in Romeine 14 sê Paulus, as jy weet wat die regte ding is om te doen en jy twyfel of is dit die regte ding of is dit nie die regte ding nie en jy gaan nog steeds aan om dit te doen, dan is dit sonde. Jy moet iets doen uit geloofsoortuiging. As jy dit nie uit geloofsoortuiging uit kan doen nie, dan is dit sonde. En dit gaan in die konteks oor die eet van afgodsoffervleis. Mag jy dit eet of mag jy dit nie eet nie? Hy sê as jy jou broer laat struikel deur dit wat jy doen,
dan is dit sonde. Jy moet dit kan eet uit geloofsoortuiging uit, dat dit nie jou broer sal laat struikel. As jy twyfel of jou broer dalk sal struikel, moet dit dan nie eet nie. Om op die verkeerde of die breë pad te wees, volgens Matteus 7, wat ons laas keer oor gepraat het, en om nie in Jesus te glo nie, word in Johannes 16 vers 9 ook sonde gedoen. As jy nie in Jesus glo nie, dan doen jy sonde. Goed, so dit is die woorde en begrippe wat gebruik word, die sinnetjies waarmee sonde beskryf word. Verder kan sondes ook gedagtes, gesindheid, woorde, dade en versuim insluit. Dis ook die woorde wat in die nagmaalsformulier voorkom, en ek het net nou gesê, ek gaan weer terugkom na Jesaja 32 vers 6 toe, gaan die vers nou lees, en kyk in hierdie vers, hoe dit julle gedagtes, gesindheid, woorde, dade en versuim in hierdie een teksvers almal kry. 'n Dwaas laster teen God, so met sy woorde doen hy sonde. Sy gedagtes is net met sonde besig, so hy doen sondes in sy gedagtes. Wat hy doen, wys dat hy ver van die Here af leef, so sy dade openbaar sy gesindheid, en albei is sonde. Wat hy vir die Here sê is vals, so hy lieg weer met sy mond, doen weer sonde met sy woorde. En nou kom ons by die sonde van versuim. As iemand honger is, dan laat hy hom honger bly, en hy weier om iemand wat dors is, water te gee. So hy versuim om dit wat hy veronderstel is om te doen, wel te doen, dan is dit ook sonde. So sonde kan van gedagtes wees, van gesindheid, van woorde, van dade, en ook versuim wanneer jy nalat om te doen wat die Here wil hê jy moet doen. Nou is ons weer terug by daai rowwe meisie wat ek net nou van gepraat het, wat saam met die ou in die Mercedes gery het. In Spreuke 5 word gepraat van daai verkeerde vrou waarna toe jy nie moet afdraai nie. Daai vrou wat jou wil verlei om sonde te doen, wat nie jou vrou is nie. Die slegte vrou, die vrou wat vir geld haar liggaam verkoop. So 'n mens kan ook ander mense verlei om saam met jou sonde te doen. So dis nie net jy wat alleen sonde doen nie, jy nooi partykeer 'n maatjie saam met jou uit om saam met jou sonde te doen. Sonde het altyd 'n rimpel-effek wat almal om jou nadelig raak. Gaan lees maar in Job 35 vers 8, hoe dat hy sê dat jou sonde beïnvloed nie net jou nie, dit beïnvloed ook almal om jou. Dit raak ook ander mense naby aan jou. So as daai rowwe meisie dan nou swanger word byvoorbeeld, dan is dit nie net sy wat daaronder ly nie, dis haar ouers wat ook daaronder ly, dis die kind wat ook daaronder ly, dis die pa wat ook daaronder ly, dis die oupa en die ouma wat ook daaronder ly, die ooms en die tannies, die neefies en die niggies, almal betrokke by die hele familie, ly onder daardie sonde wat gebeur het. So dit het altyd 'n rimpel-effek, dit raak almal om jou. Sonde is nie net 'n individuele aangeleentheid nie, dit kan ook 'n kollektiewe aangeleentheid wees wat almal raak. Alle mense is skuldig aan sonde, sê die Bybel, behalwe een persoon, dis die seun van die mens. Nou Jesaja 53 vers 6 praat daarvan dat die knegt van die Here onskuldig is. Romeine 3 vers 9 praat daarvan dat almal van ons gedwaal het, so skape, elkeen het sy eie pad geloop, almal het sonde gedoen. Daar's nie een wat nie sonde gedoen het nie. En 1 Johannes 1 vers 8 sê, as ons beweer dat ons nie gesondig het nie, bedrieg ons onsself en is die waarheid nie in ons nie. Ons weet van mense soos Henog byvoorbeeld, waar die Bybel van praat dat hy 'n opregte man was na God se hart, dat hy so opreg gelewe het, dat hy nie gesterf het nie, dat God hom net kom haal het, van Elia die profeet, wat in 'n wa van vuur in die hemel opgeneem is, wat ook nie gesterwe het nie, maar dit beteken nie, hulle het nooit sonde gedoen nie. Elke mens op aarde is sondig. Daar is geen mens op aarde, behalwe Jesus, die seun van die mens, wat nooit 'n enkele sonde gedoen het nie. Paulus praat ook oor sonde wat binne 'n mens se liggaam en sonde wat buite 'n mens se liggaam plaasvind. In 1 Korintiërs 6 vers 18,
Hy sê meeste sonde vind buite 'n mens se liggaam plaas. Dis iets wat ekstern gebeur en buite jou gebeur. Maar daar is ander sondes soos seksuele sondes en dis 'n vergryping aan jou eie liggaam. Dis iets wat intern, dit gebeur binne in jou liggaam en dis 'n vergryping van jou liggaam. En jou liggaam sê hy is 'n tempel van die Heilige Gees. En jy kan tog nou nie iets wat aan die Heilige Gees behoort gebruik en dit deel maak van 'n ontuchtige vrou, soos wat hy dit daar noem nie. So sekere sondes is ekstern, ander sondes is intern. Wanneer jy iemand sien wat in sonde val, sê Galasiërs 6 vers 1, moet jy hom reg help. Maar hoe moet jy dit doen? Jy moet dit doen met 'n gees van sagmoedigheid. Hoekom met 'n gees van sagmoedigheid? Want jy is nie beter as hy nie. Jy kan ook in versoeking kom. Jy kan ook oortree. Nou dit laat ons dink aan daardie gedeelte waar die Jode vir Jesus weer in 'n stryk wou vang en hulle vrou wat op oorspel betrap is na hom toe gebring het en gesê het Moses se wet sê ons moet haar stenig. Wat sê u? En toe skryf Jesus mos met sy vingers so op die sand en hou toe aanvra, maar wat moet ons nou met hierdie vrou maak? En toe sê Jesus, laat die een wat nie sonde het nie, die eerste klip optel en gooi. En hulle het toe almal een vir een omgedraai en huis toe gegaan. So, jy kan nie ander mense met klippe gooi nie. Jy kan nie vir ander sê daar's 'n splinter in hulle oog terwyl daar 'n balk in jou eie oog is nie. Jy moenie dink jy is beter as ander nie. As jy iemand anders sien wat 'n oortreding begaan, moet jy met 'n gees van sagmoedigheid met so 'n persoon daaroor praat, nie met 'n beter houding van ek is beter as jy of ek doen minder sonde as jy nie. Want ons doen almal sonde. Jy kan self ook in versoeking kom en val. Spreuke 21 vers 4 sê sonde begin gewoonlik met selfverheffing en eie waan. Sonde begin by myself, my eie selfsugtige, sondige natuur waarin ek my wil soek en myself wil bevredig en waar ek meer van myself dink as wat ek behoort te dink. Waar ek dink maar God sien my nie raak nie, hy weet nie daarvan nie en ek kan self besluit of dit sonde is of nie. So dis waar sonde begin. Die mens kan nie self op sy eie van sonde ontslaa raak nie. Jeremia sê, al was jy jou met seep en al was jy jou met loog, ek is nie heeltemal seker wat daai woord beteken nie, hy is net so uit Hebreëus uit oorgeneem, seker 'n baie sterk seep, al probeer jy jou daarmee was, jy kan nie die sonde self afwas nie. In Titus 3 vers 5 praat oor die wedergeboorte, waar God ons nuut maak, waar hy ons sondes afwas, en dis nie iets wat ons self kan doen uit ons eie krag nie. Jy kan nie self van jou sonde ontslaa raak nie. Sonde is ook selfsugtigheid, en selfsugtigheid is die teenoorgestelde van liefde. In Lukas 10 word Jesus mos nou met die strikvraag vasgetrek, probeer vastrek, wat is die grootste gebod in die wet? En dan sê jy moet God lief hê met jou hele hart, siel en verstand, jy moet naaste lief hê soos jouself. En dan vra die skrifgeleerde vir hom, maar wie is my naaste? En dan vertel hy hulle die gelykenis van die barmhartige Samaritaan. Hoekom? Want die Samaritane was hulle vyande gewees. En Jesus het gesê, jy moet ook jou vyande lief hê. So die Samaritaan was daai persoon se naaste. Nie die skrifgeleerde wat die kant omgegaan het en die ander skrifgeleerde wat aan die ander kant omgegaan het, die priester en die leviet nie, maar die Samaritaan wat liefde bewys het. Hy het gewys wat is naaste liefde. So selfsugtigheid is die teenoorgestelde daarvan, dis wanneer jy net aan jouself en jou eie belange dink. En daarom sê 1 Korintiërs 13 ook, die liefde soek nie sy eie belang nie. Die liefde is nie selfsugtig nie. Sonde kan nie vir God weggesteek word nie. Nadat Adam en Eva sonde gedoen het, het hulle gedink hulle kan van God wegkruip. Groot verrassing gekry, hulle kan nie van hom wegkruip nie. Openbaring 2 en 3, waar ons die briewe kry aan die 7 gemeentes, in Openbaring, dan sien ons by elke gemeente, amper elke gemeente, waar die Here sê, ek weet alles wat julle doen. Dit is 'n koor wat so elke keer herhaal word, 'n refrein, elke keer sê Jesus vir hulle, ek weet alles wat julle doen. So ons kan nie vir God enigiets wegsteek nie, hy weet alles wat ons doen. Psalm 139 sê, hy weet wat ons gedagtes gaan wees nog voordat dit by ons opkom.
Hy weet wat die woorde is wat ons gaan sê, nog voordat dit in ons gedagtes opgekom het. So ons kan nie vir God enigiets wegsteek nie. Net Jesus alleen, sê die Bybel, is die enigste volmaakte offer wat sonde kan versoen. So nou leef ons in die tyd van die nuwe verbond, in die Nuwe Testament, ons offer nie meer diere nie, om skuldvergifnis te kry nie, want Jesus was eens en vir altyd die volmaakte offer gewees. Dit sê Hebreërs vir ons baie duidelik. En dan Johannes 1 vers 29 ook, wat sê dat Jesus die enigste verlosser is. 3 vers 16, die wat in Jesus glo, kry die ewige lewe. 14 vers 6, hy is die weg, die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader behalwe deur Jesus nie. Handelinge 4 vers 12 wat sê, daar is geen ander naam waardeur God wil dat ons gered moet word nie. En dis natuurlik Jesus se naam. En Hebreërs 10 vers 14 wat sê dat hy die eens en vir altyd volmaakte offer is, wat ons sondes kan versoen met God, wat dit kan wegneem. En hoekom is dit so? Want hy is die seun van die mens. Hy is opreg, waarlik mens gewees, sonder sonde. Maar hy is ook waarlik God gewees. En omdat hy hierdie twee nature gehad het, is hy die enigste een wat die straf van God op die sonde kon dra en namens ons onskuldig kon sterf, sodat ons vrygespreek kan word. So niemand anders kan ons vergifnis bewerkstellig nie, net Jesus alleen. En God vergewe mense wat in Jesus glo. Hy vergewe hulle sondes wat hulle met berou bely. In 1 Johannes 1 vers 9, as ons sondes bely, hy is getrou en regverdig. Hy vergewe ons sondes en hy reinig ons van alle ongeregtigheid. Nou as ek weer terug by 'n vraag wat ek voorheen gevra het, is daar verskillende soorte sondes? En ek het gepraat oor wanopvattings van mense wat dink dat daar groot en klein sondes is. Maar daar is ook aspres sondes en per ongeluk sondes, onwetend sondes en doelbewuste sondes. Maar is daar nog ander verskillende soorte sonde? Ja, daar is. 1 Johannes 4 vers 13 tot 18 vertel ons van hierdie verskillende sonde. Kom ons gaan lees gou hierdie gedeelte. Hierdie brief skryf ek vir julle, sodat julle kan weet dat julle die ewige lewe het, julle wat in die Seun van God glo. En dis Johannes se doel met hierdie brief. Jy kan verseker weet dat jy die ewige lewe het, wanneer jy in Jesus Christus glo. En omdat ons nou weet dat ons die ewige lewe het, nou kan ons met vrymoedigheid na God toe gaan, omdat hy ons gebede verhoor, as ons enige iets volgens sy wil vra. So hier praat hy oor gebedsverhoring. En aangesien ons weet dat hy ons gebede verhoor as ons iets so vra, met ander woorde volgens sy wil, dan weet ons ook dat hy ons kry wat ons van hom vra. Nou in Johannes 14, 15 en 16 herhaal Jesus dit ook. Wat julle die Vader ook al in my naam vra, dit sal ek vir julle gee. Bid en vir julle sal gegee word. Maar hierdie voorwaarde is waar. En dit kry ons ook by Jakobus. Julle kry nie want julle bid nie. En as julle bid, dan bid julle net om julle selfsugtige begeertes te bevredig. Julle moet bid volgens die wil van God. En as julle volgens sy wil bid, dan sal julle kry wat julle van hom vra. En so sê Johannes dan, as jy byvoorbeeld dan nou jou broer sien wat sonde doen, wat nie tot die dood lei nie, moet hy bid en God sal die broer die ewige lewe gee. So God sal jou gebed verhoor want hy wil die ewige lewe gee. Dit geld die wat sonde doen wat nie tot die dood lei nie. Maar daar is sonde wat tot die dood lei en daarvoor sê ek nie dat hy moet bid nie. Alle ongeregtigheid is sonde. So ongeregtigheid is om God se wette oortree, sy gebooie te oortree, sy woord te verag, al daai goed wat ons gelees het. Dis al daardie ongeregtigheid. Maar daar is sonde wat nie tot die dood lei nie. So daar's twee soorte sondes. Die een lei tot die dood en die ander nie. Ons weet dat iemand wat uit God gebore is, met ander woorde wedergebore is, nie meer sondig nie, maar die Seun van God bewaar hom en die duiwel kry geen houvas op hom nie. Nou daarmee bedoel Johannes, dis iemand wat stry teen die sonde. Hy stry teen sy sondige natuur. Hy weet dis 'n stryd tussen lewe en dood. Die duiwel en die sonde het nie beheer en houvas op hom nie.
want die Heilige Gees beheer sy lewe. Ons weet dat ons aan God behoort en dat die hele sondige wêreld in die mag van die duiwel is. En ons weet dat die Seun van God gekom het en ons verstand gegee het om die ware God te ken. En ons is in die ware God, in sy Seun, Jesus Christus. Hy, Jesus Christus, is die ware God en die ewige lewe. Liewe kinders, bly dus weg van die afgode af. So, verskillende sondes, die wat tot die dood lei, die wat nie tot die dood lei nie. Nou wat is die verskil? Hoe moet ons dit verstaan? Sonde wat tot die dood lei, is sonde wat ongelowige, goddelose mense doen. Dis mense wat nie tot bekering kom nie. Dis mense wat aanhou om opsetlik te bly sondig. Hebreërs 10 praat daaroor van vers 26 tot 36. Dis interessant, vers 25 sê ons moenie van die samekomste van die gemeente af wegbly soos party se gewoonte is nie, maar ons moet mekaar aanmoedig om daarheen te gaan en dit des te meer na mate ons die oordeelsdag sien naderkom. So die opdrag dat ons moet kerk toe gaan, beskou die Hebreërs skrywer as 'n opdrag van God en as die wil van God. En as jy nie kerk toe gaan nie, dan doen jy met ander woorde sonde. En dan skryf hy verder, as ons dan nou opsetlik bly sonde doen, aanhou sonde doen, dan is daar geen offer meer wat ons kan reinig. Dan is daar niks meer wat ons kan help nie. Want ons verag die Heilige Gees, ons laster teen die Heilige Gees, met ander woorde, ons kruisig Jesus weer, ons maak hom in die openbaar tot 'n bespotting. En dan kan ek nie vergifnis verwag. So as ek opsetlik aanhou sondig, dan is daar nie vir my vergifnis nie. Want hulle vra ook nie vergifnis met berou nie. Dis mense wat in hulle eie krag partykeer probeer om van sonde ontslae te raak. Hulle probeer partykeer om self 'n goeie lewe te leef in hulle eie krag sonder Jesus. En daarom word hulle sondes nie vergewe nie, want hulle probeer buite Jesus om dit reg kry. En jy kan nie sonder Jesus dit reg kry nie. So dis die sonde wat tot die dood lei. Dis sondes wat soos lastering teen die Heilige Gees is. Matteus 12 vers 31 tot 32 praat daaroor wanneer hy sê dat daar baie sondes is wat vergewe kan word, maar lastering teen die Heilige Gees word nie vergewe nie. Jesus gaan so ver as om te sê, jy kan nog iets teen die Seun van die mens sê, so teen hom as mens, na sy menslike natuur kan jy nog iets sê. Maar as jy iets teen hom sê na sy goddelike natuur, as jy iets sê teen die Heilige Gees, teen God, as jy sy naam misbruik, wat sê die derde gebod, dan sal jy nie ongestraf bly nie. So, hierdie sonde wat tot die dood lei, is om die Heilige Gees aanhoudend te bedroef, as hy in jou lewe wil werk, om die wedergeboorte te bewerkstellig, om vir jou geloof te gee, sodat jy tot bekering kan kom en gered kan word, en jy weier. Jy sê, ek stel nie belang nie, ek sal nie in God glo nie, ek sal nie die regte ding doen nie, ek sal nie op die regte pad bly nie. Dan doen jy die lastering teen die Heilige Gees, dan doen jy sonde wat tot die dood lei, dan het jy heeltemal afvallig geword. Dis mense wat op die verkeerde pad is, die breë pad, en hulle wil daarop bly. Hulle is afvallig, hulle het afgeval van die regte pad af, en hulle is in die mag van hulle sondige natuur en in die mag van die duiwel. En daarom doen hulle sonde wat tot die dood lei. Ekskuus. Dit bring my weer terug by my metafoor wat ek die vorige keer ook gebruik het. Dis soos varke wat in modder, en ons kan sê die modder is sonde, hulle wil daarin leef, hulle wil graag vuil wees, hulle rol in die modder rond, hulle wil nooit skoon word nie, hulle bly in hulle sonde lewe, en dis sonde wat tot die dood lei. Nou sonde wat nie tot die dood lei nie, dis sonde wat wedergebore gelowige Christene doen. Nou wedergebore gelowige Christene is amper soos om te sê iets is 'n dooie lijk. Dit is 'n oorvloedige gebruik van woorde wat presies dieselfde ding sê. Want as jy wedergebore is, dan is jy 'n gelowige, dan is jy 'n Christen. Maar daar's party mense wat sê hulle is gelowig, maar hulle is nie regtig Christene nie, want hulle glo nie in Christus as
die ware God nie. En Johannes het hier gesê, hy is die ware God. So, al is hulle gelowig is hulle nie gered nie, want hulle glo nie in Jesus. Dan is daar mense wat hulle self Christene noem, in woorde, maar hulle dade bewys dit nie. Hulle dra nie vrugte wat bewys dat hulle tot bekering gekom het nie. En dis hoekom ek nou hierdie goed alles so bymekaar sit, wedergebore gelowige Christen. Hulle is kinders van God. Hulle kom tot bekering. Hulle veg teen die sonde. Hulle vra vergifnis met berou wanneer hulle gestruikel het. Sien, daar's 'n verskil tussen afvallig wees, dit is van die regte pad af wees op die verkeerde pad, en struikel, dis om op die regte pad te wees, maar 'n fout te begaan, om te struikel, maar deur bekering weer op te staan, weer vergifnis te kry van jou sonde, en weer op die regte pad aan te hou bly gaan. En daarom word hulle deur God vergewe. En hoekom vergewe God hulle? Want Jesus het aan die kruis gesterf sodat hulle vergifnis vir hulle sonde kan kry. En die duiwel het nie meer hou vas op hulle lewe nie. Hy is nie in beheer van hulle lewe nie. Die Heilige Gees beheer hulle lewe. Dis mense wat dis op die regte pad is, op die smal pad is, en hulle bly volhardend daarop onderweg na die ewige lewe. En hulle is soos die metafoor wat ek gebruik het van katte, dat wanneer hulle by modder kom, modder waar die sonde is, hulle trap daarin, sies, gaga, hulle hou nie daarvan nie, hulle was self sommer dadelik hulle sonde af. Nou, ons kan nie self ons eie sonde afwas nie, so die metafoor het ook maar gebreke, maar Jesus se bloed kan ons reinig van al ons sonde, en daarom glo ons in hom en vertrou ons hom om ons te vergewe, en vra ons hom om vergifnis en doen ons belydenis van ons sonde. Lees maar Johannes 13 vers 10 oor die vergifnis van sonde en die skoonmaak daarvan. Nou, ek wil net goed teruggaan na Johannes 13 vers 10 toe. In Johannes 13 was Jesus sy disippels se voete. Onthou julle? En dan kom Petrus aan die beurt en Petrus sê, Here, u gaan nie my voete was. Want dis iets wat 'n slaaf doen en Petrus wil nie Jesus moet so sy slaaf wees. En dan sê Jesus vir hom, maar Petrus, as ek jou nie was nie, wat hy daarmee bedoel is, ek nie met my bloed jou sonde afwas, jou vergewe nie, dan het jy nie deel aan my nie. Met ander woorde, dan is jy nie in my nie, dan het jy nie die ewige lewe nie. Dis die implikasie daarvan. En dan sê Petrus, maar Here, dan moet jy nie net my voete was nie, jy moet dan sommer my hele liggaam was. En dan sê Jesus vir hom hierdie woorde, die wat klaar gebad het is skoon. Hulle hoef later net hulle voete te was. So as jy klaar gebad het, dan beteken dit jy is deur die proses van wedergeboorte, jy het al tot bekering gekom. Jy is al skoon gewas deur die bloed van Jesus. Maar nou het jy met jou voete weer geloop op vuil grond, want onthou hulle het mos nie teerpaaie en goed gehad nie, hulle het op grondpaaie en goed geloop. Nou as jou voete weer vuil, dan was jy jou voete. Dan vra jy vergifnis, jy kom weer tot bekering, jy word weer skoon gewas. Jy het nie weer wedergeboorte nodig nie, want jy is klaar gebad. Jy was net jou voete. Jy kom net tot bekering. So, Jesaja 1 vers 18 word ons uitgenooi waar die Here vir sy volk sê, kom tog, laat ons die saak met mekaar uitmaak, sê die Here. Al was julle skarlakenrooi van sonde, julle sal wit word soos sneeu. Al was julle purperrooi, julle sal wit word soos wol. Dis 'n uitnodiging wat aan Jesaja gegee word, maar wat eers in Jesus Christus tot volle werklikheid gekom het. Wanneer hy aan die kruis gesterf het en met sy bloed en deur sy wonde vir ons genesing gebring het. En daarom kan 1 Johannes 1 vers 7 skryf, maar as ons in die lig lewe, soos hy Christus in die lig is, het ons met mekaar deel aan dieselfde gemeenskap. En hierdie gemeenskap waarvan hy praat is die kerk. En reinig die bloed van Jesus, God se seun, ons van elke sonde. So as jy in die lig lewe as gelowige, wedergebore Christen, kind van God,
dan doen jy sonde, maar jou sonde lei nie tot die dood nie, want elke keer wanneer jy gestruikel het, kom jy tot bekering. Jy vra God se vergifnis en hy vergewe jou en hy vergeet daarvan en jy is skoon gewas. Jy het net gestruikel. Jy het nie afvallig geraak nie. Jy het net gestruikel. So sonde wat gelowiges doen, is sonde wat nie tot die dood lei nie. Sonde wat ongelowiges doen, goddelose mense doen, dis sonde wat tot die dood lei. En die verskil is Jesus, wat ons reinig van elke sonde en wat wil hê dat ons in sy lig moet bly lewe, dat ons aan hom moet behoort, dat ons moet deel hê aan die kerk, aan sy gemeenskap van gelowiges, moet deel hê aan mekaar en saam in die lig moet bly lewe. Ek hoop van harte dat julle die verskille tussen die twee begrippe van sonde nou beter verstaan en dat julle vrae wat julle dalk gehad het oor hierdie aangeleentheid nou beantwoord is en dat julle regtig sal stry met alles wat in julle is en met die krag wat die Heilige Gees vir julle gee teen elke versoeking wat op julle pad kom. Dat julle sal stry teen julle sondige natuur en dat julle met die krag van God julle sondige natuur sal oorwin en dat julle skoon gewas sal wees met die bloed van Jesus, op die regte pad sal bly. En dis my gebed dat julle nie sal struikel nie, maar wanneer julle struikel, dat julle dadelik tot bekering sal kom. Dadelik weer sal skoon kom. Dadelik julle voete sal was. Dadelik sal bly volhard op die regte pad, sodat julle die ewige lewe kan kry. Amen. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, wanneer ons lees oor die sonde en ons besef dat elkeen van ons sondaars is, dat elkeen van ons eie pad loop en dat ons eie ding partykeer doen, dat ons selfsugtig, liefdeloos optree, Here, dan weet ons dat ons skuldig staan voor U. En ons besef dis alleen maar deur die genade van U, deur die liefde van Christus, deur die troostvolle gemeenskap van die Heilige Gees, Jesus se verlossingswerk aan die kruis, dat ons deur hom versoen kan word, dat ons sondes vergewe kan word, en dat ons gereinig en geheilig voor U kan wees, dat ons in U kan wees, dat ons in U lig kan wees, en U ligdraers kan wees in hierdie duistere wêreld. Dankie Here dat U ons uitnooi, dat ons die saak met U moet uitmaak, al was ons skarlakenrooi en purperrooi, dat ons sal wit word soos sneeu en wit word soos wol, dat U ons sal skoon was en ons sal reinig. Dankie dat Psalm 103 ook vir ons leer, dat U die sonde van ons verwyder, so ver as wat die ooste en die weste van mekaar verwyder is. En dat U nie eers weer daaraan dink nie, dat U dit heeltemal vergeet. Ons loof U daarvoor. En ons wil bid, Here, vir elke persoon wat na hierdie boodskap luister en kyk, wat dit gehoor het. Ons wil bid dat elkeen dit ter harte sal neem, dat hulle dit sal verstaan en dat dit hulle sal help in hulle stryd teen die sonde, sodat hulle gewapen kan wees met die heilige waarheid van U woord en dat hulle daardeur ook oorwinning kan behaal soos wat U oorwinning behaal het oor die sonde en die bose en die dood. So bid ons dan ook vir elkeen wat siek is in die hospitale en tuis, juis in hierdie tyd waarin so baie mense ook griep het, bid ons vir elkeen en ons vra vir genesing soos wat dit U wil is. Ons bid Vader dat U genade vir ons genoeg sal wees, ook in ons gemeente met al die uitdagings wat ons het. U weet hoe dit ons worstel om aan te hou, om vol te hou, om kop bo water te hou, dat ons partykeer voel asof ons versuipslag swem, dat ons in moeilike ekonomiese omstandighede leef, dat almal finansiëel swaar kry. En is ons gebed, Vader, dat U sal uitkoms gee, dat U vir ons groei sal gee, dat U vir ons sal help om U te eer en te dien en te verheerlik soos net U alleen kan. Want Here, as U die huis nie bou nie, soog die wat daarin bou te vergees. En as U nie ons kerk beskerm nie, dan waak die wat dit beskerm ook
te vergeefs. En daarom bid ons vir u veilige bewaring, vir u veilige beskerming en ook vir u bouwerk. In die naam van Jesus Christus ons Here, bid ons dit en ons vra dat nie ons wil nie, maar u wil geskied. Amen. Jy het geleentheid om die Here te dien met die dankoffer. Daarna gaan ons afsluit met 423.